Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future. Dit is tyd vir volgens grondbesprekings en Tanya de Ventebyker sluit volgens ons aan. Goeiemôre Tanya. Môre julle, ek het gedog julle is my troeteldiere wat ek aangeneem het, maar Andersom. ek wil net sê in die Rooi Rose is daar ook 'n artikel oor troeteldiere en troeteldierouers. Jy weet daai ouers wat letterlik hulle doen alles vir hulle diere. Ek het met 'n paar van hulle gaan gesels, so nog 'n rede hoekom jy die Rooi Rose moet koop. O ja, toe. Ja, ek wil sê as jy nie geweet het nie, Tanya skryf ook vir die Rooi Rose, so jy sal gereeld haar naam daar sien in die tydskrif. So ons is baie trots op jou en jy skryf mooi artikels. Dankie Jennifer. Ander ding Tanya, jy verjaar die naweek. So baie geluk met jou verjaarsdag die naweek. So ons hoop jy het 'n heerlike tyd nadat jy jou afsloof op 'n Vrydagoggend. Hoop ons jou verjaarsdag is heerlik oor die naweek. Ek hoop ook so, dankie julle. Ons begin volgende by wie kry geld by Cat? Ja, en ek moet sê, kan ek net vinnig sê, vandat ons nou gehoor het dat Cat Matlala vir Bekkie Cele geld gegee het in 'n swart woelie sak, praat almal mos nou van die Matlala sakke. So ek kan dit net sê, hierdie Matlanga kommissie verander 'n gesprek en 'n kultuur in ons land. Dis net vir my amazing hoe ons in Suid-Afrika ons maak iets snaaks van die slegte goed. Maar nou baie interessante getuienis gister voor die Matlanga kommissie. Julius Makwanazi wat getuig het en Netwerk 24 wat ook jy sal sy waterbotteltjie daar op die foto sien. Hy het blykbaar die een watertjie na die ander gedrink. Hy was die een getuienis aan die een kant en dan het Senzo Mkhunu die voormalige minister ook getuig. So Julius Makwanazi moes praat oor die geld wat hy na bewering by Cat Matlala gekry het. Hy ontken dit, maar advokaat Sello wat hom toe nou onder kruisondervraging geplaas het en gesê het, sê net ja of nee, het jy geld gekry of het jy nie? Toe kom dit uit, hy sê hulle is soos bloedbroers wat vir mekaar geld leen. Hy sê ja, hy moes vir hom, of Matlala het vir hom petrolgeld gegee, Matlala het vir hom vir begrafnisse betaal. In ruil vir waarskynlik wat Makwanazi ontken, Cat Matlala het 'n paar besighede gehad, hy het 'n VIP protection business, hy het 'n ambulansdiens gehad, en om hierdie voertuie met blou ligte te kon toerus. Toe is daar 'n hele bespreking oor, het Makwanazi die opdrag gegee, en ons praat nou hier van Julius Makwanazi van Ekurhuleni, nie die Makwanazi wat die hele blikwurms oopgemaak het in Julie, en dit is belangrik om die verskil te verstaan. Dus het jy die opdrag gegee, dat Matlala se karre met die blou ligte toegerus kan word. Nou ja, hou aan om dit te ontken, totdat advokaat Sello vir hom swart op wit 'n memorandum wys waar daar staan, waar hy vir Christine van Ekurhuleni gesê het, jy moet hierdie karre toerus met die blou ligte. Toe eers erken hy dit. So toe sê sy vir hom, so jy sou dit die hele tyd aanhou ontken het. Maar nou, as ons dit nie swart op wit hier gehad het nie, sou jy aanhou ontken het nie uitgestap het. So sy getuienis is nog nie klaar nie, hy kom volgende jaar weer voor die Matlanga kommissie. Dit het geverg dat oudregter Mboyiseli Matlanga intree, die voorsitter van die kommissie, intree en sê luister, wow, stop nou net. Hou op rondom die punt dans. Dit staan hier op swart en wit. Korrek. Voordat hy gesê het, ja, ek herken dit. Ja. Nou sit mense en dink, dis mense in gesagsposisies in die metropolisie. So daarom is hy's daarom nie nou meer daar nie, maar ja, tot paar weke terug was hy definitief. Was hy daar, as dit nie was vir die kommissie nie, was hy dalk nog steeds daar. Sit mense dink hoeveel ander metropolisielede in ander metropolisie areas en streke is ook in 'n posisie waar hierdie is, waar hulle konsys dit goed vind om, of aanvaarbaar vind om bloedbroers te wees met misdadigers. Verstaan jy? En ek weet Matlala ontken dat hy deel is van die Groot 5. Hy sê hy weet van die Groot 5. Hy ontken dat hy deel is daarvan. Intussen sit hy tans verhoor afwagtend omdat hy beskuldig word van die moord op sy ex-meisie. 'n Krimineel sal altyd alles ontken. Maar ja, dis maar so. Dan moet ons praat oor dis al interessant as jou president by die basiese beginsels moet begin om vir mense te sê oor dis wie 'n man regtig is. 'n Mens sou dink dat dit meer voor die hand liggend sal wees met mense met morele waardes. Absoluut. So president Cyril Ramaphosa wat 'n manne in Daba toegespreek het in Bloemfontein, en ek het nou vanoggend na die nuusklip luister waarin hy sê men must respect women and men can't rape women. En dink ek, waarom moet jou president dit vir jou sê? So ja, inderdaad het hy 'n pleidooi gelewer. Natuurlik is dit deel van 16 dae van aktivisme vir geweld teen geweld
teen vroue en kinders is vir my so 'n lang woord, maar baie belangrik. My vraag is ook of dit help as die president dit sê. So ek hoop dat dit iewers 'n saadjie. Ek weet. Kom ons hoop dat dit iewers 'n saadjie plant. Persoonlik dink ek dat dit op voedselvlak in gesinne moet gebeur. Paas en ma's, kyk, veral paas moet dit vir hulle seuns en hulle gesinne leer. Dit help nie die president sê dit nie, want jy gaan nie vir jou president luister en jy gaan nie aanklank vind, maar jou pa moet die voorbeeld stel en vir jou dit leer. En ons weet hoeveel gesinne en hoeveel kinders kan ons daar begin in hierdie in land van ons sonder paas groot word of nie eers by hulle pa of hulle ma is nie, by ouma groot word in groepe. Baie groot gedeeltes van ons land. Dit kom maar van die huis af, dis waar dit begin. Ons sit met ernstige sosiale uitdagings. Ja. Tanya, ons bly by die president. Hy sê ook hy het geen slapelose nagte oor die FSA nie. Hy sê hy het nie, dit kom natuurlik nadat Marco Rubio, die minister van buitelandse sake van Amerika, hierdie week gesê het, baie dankie, hulle het nou amptelik die G20 oorgeneem van Maandag af by Suid-Afrika, maar Suid-Afrika is nie volgende jaar welkom by die beraad nie. Vincent Mangwenya, die woordvoerder wat amper sê ek 'n tweet, maar dis nie 'n tweet nie, dis mos nou 'n X. Hy het gesê baie dankie, dit was nou lekker om die G20 te reël, maar ons vat nou 'n advertensiebreek tot volgende jaar met 'n laggesiggie daarbey. So die president sê wat sê ons het nie nou slaaplose nagte nie, ons sal dit volgende jaar hanteer. Hy dink waarskynlik, hy hoop waarskynlik dat daar 'n goeie politieke gesprekke gaan plaasvind tot dan, sodat die situasie nie gaan gebeur nie. Kyk, hulle kan nie regtig ons weier nie. Ons is 'n wettige G20 lid. So dit is hulle kan weier om jou te aanvaar by douane as jy aankom. Hulle kan natuurlik, hulle kan. Ons bly lid. Wel, jy kan dalk nog in die land inkom, hulle gaan jou by die deur stop. Jy gaan nie kan ingaan nie. Ek moet erken, Marco Rubio, die Amerikaanse minister van buitelandse sake, daar's 'n aanhaling in hierdie artikel en ek kan nie stry met wat hy sê nie. Ek kan eerlikwaar nie stry met wat hy sê nie. Hy praat natuurlik oor die ontsettende positiewe optimistiese land wat ons gehad het met goeie infrastruktuur onder president Nelson Mandela wat toevallig vandag by the way in 2013 oorlede is. En hoe die land kon blom. Want hy het verstaan die private sektor en die burgerlike gemeenskap moet saamwerk. En dan verwys hy na daaropvolgende presidente wat die land eerder gesegregeer het en geld bymekaar gemaak het op plekke waar hulle nie moes nie en dies meer in besluite geneem het wat dit moeilik maak vir besighede om te funksioneer. So ek kan nie eintlik met hom stry nie. Ek kan ook nie daarmee stry nie, maar dink jy nie dat 'n mens juis die gesprekke aan die gang moet hou en daai president om die tafel moet hê en hulle tot verantwoording moet roep? Gaan om hulle weg te hou van die vergadering, dink jy dit gaan help? Presidente tot verantwoording roep. Nee, ek weet ons kom dan nou by nog president. Kom ons kom nou by 'n president wat ons tot verantwoording moet roep. Goed. Kom ons kom by ons voormalige president Jacob Zuma wat nie wil aanvaar dat hy sy hofkostes moet betaal nie. En hy het homself gewend, hy het sy appel aansoek nou uiteindelik weer verloor 28,9 miljoen rand. Ek wil net seker maak dis nie miljard nie, nee. Is nadat hy tot by die Hooggeregshof gevorder het, waar die regter nou vir hom gesê het, daar is werklik geen ander hof in hierdie land wat tot 'n ander beginsel of 'n ander besluit of 'n ander uitspraak gaan kom nie. Jy moet hierdie geld terugbetaal. So die oorspronklike ooreenkoms in Oktober het gesê, okay, as hy dan nou nie 29 miljoen rand het nie, dan gaan ons nou van nou af elke jaar sy staatspensioen van 2,9 miljoen dink ek gaan ons vat. Okay, kom ons doen dit dan. Dis my heel aanvaarbaar dink ek. Ek dink die res van Suid-Afrika stem saam. Korrek. Nee, en hy daag nie self vir sy hofsaake op nie. Dit sy spanne doen dit vir hom, maar ja, inderdaad. Dit is interessant wat die regter gesê het. Dit is nie besig om die proses te vertraag, dis onaanvaarbaar hierdie aansoek. Hy sê ander hof sal nie tot 'n ander bevinding kom nie. Dit is bloot 'n uitstel tegniek. Die regter sê ook dit hou net aan om die illusie voor te stel of die opvatting te wys dat mense wat die vermoë het wel geregtigheid kan uitstel. Hy sê en dis nie aanvaarbaar nie, so die ding moet tot op 'n punt kom. 100%. Hou daarvan. Tanya, dan talle skape en 'n vrou is dood. Tragiese ongeluk in die Vrystaat tussen Weppener en Smithfield waar 'n vrou wat 'n bakkie bestuur het dood is nadat dis onseker hoe die botsing vir ongeluk gebeur het. 'n Vragmotor met skape wat 'n botsing daar gehad het. So hulle sê hulle weet nie hoe dit gebeur het nie, maar dan sê hulle
die lyntjie wat sê ja, rus, moenie lank pad reis om te rus nie, maar goed, ons weet nie wat die oorsaak is nie. Ja, wat skape wat dood is, wat op die eind uitgesit moes word, en toe het hulle ook van die skape by 'n naburige plaas gesit dat hulle kan kyk of hulle okay is. So, dit is net vir my 'n tragiese verhaal en ek het so net vir 'n oomblik gewonder, moet ek hierdie storie in my nuuslys insit? En toe dink ek, hoekom dit is vir my sleg dat ons land so erg is dat so 'n storie nie meer die nuuslys sal haal nie. En tog is daar iemand oorlede. Ek dink ook waar mense nou gereed maak om met vakansie te gaan, is dit ook maar net 'n waarskuwing, rus, moenie jaag nie, vat jou tyd om by jou bestemming te kom. Ja. Moenie mense of 'n kar probeer verbysteek waar dit nie wettig is nie. Ek dink ry met geduld, sit jou hooflig dan al die weet goeters wat mense gewoonlik sê. Weet jy wat is vir my so sleg, so belangrik? Nee? Veral as jy op die lekker paaie ry met daai lekker padstalle, is dit vir my so sleg om te sien dat mense drink en dan verder gaan bestuur. Moenie dit doen nie. Ja. As jy die persoon is wat daai kar bestuur, gaan drink vanaand, nie wanneer jy nog op daai lang pad moet kom nie. Gister op die pad was nie 'n aangename dag vir my ook nie. Maar nou ja, kom ons praat 'n bietjie, want ons in die Vrystaat praat. Ons praat oor die feit dat die Vrystaat pap nat reën ook. Ja. Kyk, die Vrystaat is so nat. Selfs die Toyota Cruisers val vas. So, ek wou nou 'n ander fabrikaat bemark, maar ek sal myself inhou. Dit is vir my so lekker storie. Gaan kyk gerus op Netwerk 24. Johan Fourie van die plaas Oostenryk buite te Wetsdorp wat 863 mm op sy plaas gemeet het, dit nog voor Desember. En sy bakkie wat vasgeval het, sy cruiser, en ons almal weet daai goed is so taai soos 'n ratel. Regtig waar, dit is jou nommer 1 bakkie vir die boere. En hulle moes 2 weke wag voordat hulle nou daai, help my met die regte woorde van daai goed wat hulle insit om hom uit te kry. Jou hande. Nee man. Jy weet man, daai goeders wat mense insit. Nou kan ek die sulke slider goed wat jy voor die wiele insit om die kar uit te trek. 2 weke wag. Hulle kon nie eers met die trekker daarin gaan nie. Sure. So dit is hoe nat die Vrystaat op hierdie stadium is. Dis jy Vrystaat toe gaan, maar nie met jou sportsmotortjie gaan nie. Vat jou opblaasvlekkies saam. Tanya, dan so 'n mooi storie, 'n man wat so ver gestap het met sy hond en toe word hy beloon daarvoor. Dit is regtig waar die mooiste storie op Marula Media. Selu wat met sy hond uitgesien, dit was naby Orendalsrus, ek kan nie sy dorp, ek dink daar in die Vrystaat, waar hy sy hond se bene seer gekry en hy het toe hulp gesoek vir sy hond. Kyk, daar is sy beautiful hond, waarmee Selu Mabote met sy pragtige option. Hy bel en bel toe uiteindelik sê die DBV in Virginia, hulle sal hom help. Hy kan hulle in Orendalsrus kry. Hy stap toe vir 15 km, dra sy hond tot daar en hulle het toe gesien dat hy's werkloos en nou het hulle vir hom, hy's nou op 'n 3 maande werk aangestel, hy's nou assistent by die DBV daar. Hy maak nou elke dag die hokke skoon, hy kan elke dag by sy hond wees wat aansterk want hulle moes toe nou option se pootjie amputeer. Maar daarom het hy oorleef, hy het nou sy 3 bene en hy pas baie mooi aan, maar dit is so 'n mooi storie en hulle sê dit is lekker om te sien hoe entoesiasties is, want sy lewe het nou verander, hy het nou 'n werk, hy kan vir sy gesin sorg, hy het sy hond by hom elke dag. Ag, en is dit nie net lekker om 'n mooi storie te hoor? Dit is. Die mooiste naam, ons naam is Option. Sy option. Dit is 'n opsie. En ek meen dit pas nogals aan by die tema wat julle vandag het van 'n aanneem hond. Ja, absoluut. Ja, aanneem troeteldier, miskien aanneem troeteldier, ja. 'n Laaste enetjie daar, ek weet nie wat om hiervan te maak nie. CNN, getrekte wasbeer. Ja. Wasbeertjie wat Saterdag ingebreek het by 'n drankwinkel in Amerika daar. Ek dink is ook Virginia in Amerika, waar hy toe nou hy het homself gehelp aan etlike van die harde houtdranke. So hulle het hom gekry waar hy uitgepaas gelê het langs die toilet. Letterlik so langs die toilet. Dit is hysteries snaaks. So hy langs kyk daar langs die toilet. Hulle het hom toe gevat, om gelos, om vir 'n paar ure dat hy sy roes afslaap en toe het hulle hom weer vrygelaat in die natuur. Maar dit is baie interessant. Hulle sê in Amerika dit is asof hierdie raccoons, die wasbere,
al hoe meer domesticated word. Hulle snoete word korter, hulle oortjies word floppier, hulle sterte word sagter. Soos wat hulle aanpas, hulle word Is dit nie so moeilik om kos te soek nie? Nee, hulle lewe van die mense se gemors en van die asope af. So ja, En so drank af. en se drank. Maar Dit is baie fascinerend dat hy soos 'n mens weet waarheen om te gaan as jy getrek is. ja, soos 'n dronk student. Gaan Sy op badkamer toe. toilet toe, Ja. nee. Ai, ai. Tog, julle. Op daai noot. Ja, Tanya, dankie vir die saamgesels met die heerlike naweek hê. Julle ook. Dit is Tanya de Venter-Byker, ons is nou weer terug. Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future.